Goeiemôre vriende. Dis 'n bazaartyd in Lynnwood Rif. 29 Augustus, Saterdag van 9 tot 2. Ek hoop jy het reeds jou familie en jou vriende genooi om saam met ons te kom kuier en saam met ons te kom feesvier. Dis die heel belangrikste. Maar dis ook belangrik dat jy moet betrokke raak. En daar's verskeie maniere waarop jy kan betrokke raak by hierdie jaar se bazaar. Dis 'n oudtydse kerkbazaar. Daarom het ons kontantdonasies nodig. Ons het jou hande en voete nodig om te kom help werk. Dalk kan jy voor die tyd vir ons iets spesiaals maak of bak of brou. Ek het hier in die Kaap die lekkerste koffiekoekies gekoop, maar ek is seker daar's iemand in Lynnwood Rif wat beter koffiekoekies bak as dit. Jy kan ook vir ons bestanddele skenk. Die heel belangrikste is, sit jou naam op die lys en kom word deel van hierdie lekker saamkuier op 29 Augustus. Ek het hierdie ketting ontdek, tuis gemaak van 'n boommik met haasrek en 'n leerstrappie. Dalk is daar iemand wat vanoggend hier sit wat vir ons so 'n ketting kan maak of 'n paar sulke ketties kan maak vir al hierdie kindertjies wat heeldag voor hulle tablette lê, dat hulle kan leer wat dit beteken om met 'n ketting te skiet. Heel belangrikste is, kom word deel van die poging. Ons maak dit 'n groot sukses en ons kuier lekker saam. Geniet die dag.